Was ons die skrifgedeelte wat ons gelees het, kyk. Maar kyk ons vanmôre na die volgende tema. Woorde wat lewe gee. Broers en susters, Jesegiel en sy volk was in ballingskap gewees. As daar lees in Joël 2. Hulle was weg van hulle land, weg van hulle tempel, hulle mense. En ons kan maar sê hulle was slawe gewees in 'n vreemde land. Elke dag het uitgegaan en my kop na Jerusalem gedraai. Daar waar die tempel oop was. En hulle het uitsigloos daarheen gestaar. En al wat hulle elke dag gehoor het, was die oordeel van God. Die boodskap wat kom en sê, los julle afgode. Die wat gesondig het gaan sterf. Die ellende wag op julle. Ja, dit was so asof hulle in die dood gelewe het. Daar was vir hulle niks meer om voor te lewe nie. En Jesegiel was ook baie moedeloos gewees. Wat meer is, in 'n visioen kom Jesegiel in 'n laagte wat vol doodsbeenderes is. En hy sien presies wat hy voel. Ja, Jesegiel sien 'n droë hoop bene. Die simbool van dood wat oorheers as mense voel dat God nie meer daar is nie. Maar Israel lyk maar so 'n klomp droë bene. Daar is vir hulle geen hoop op 'n lewe nie. Dit lyk asof die Here nie meer by hulle teenwoordig is nie. Maar terwyl al die seergeel so tussen die droë bene deurloop, dan kom God na hom toe met 'n vraag. En God vra vir hom: denk jy in die seergeel dat daar weer lewe in die droë bene kan kom? En eers die seergeel se antwoord beteken maar net een ding: nee, wat Here, daar is mos geen kans dat dit kan gebeur nie. Hoe kan droë bene dan weer begin lewe? Dis onmoontlik. Dan sê die Here vir hom: gaan jy en sleef die op. En sê jy vir daardie bene om weer te lewe. En met die woord van die woord van die profeet, dan beweeg hierdie bene na mekaar toe en hulle begin weer te lewe. Wat op vleis en vel aan, hulle begin weer lewe. En toe kom die Here na die Jesegiel toe en sê vir hom: sê vir die gees om hierdie mense in te gaan. Die Jesegiel doen, toe gaan die gees in almal in en hulle staan regop. Dit is of die vraag is, wat het hier gebeur? Die antwoord is, die volk van God was dood. Hulle het gevoel asof God weg is. Daar is vir hulle geen hoop en geen kans om te kan lewe nie. Die tempel is weg, hulle sal nooit weer kan teruggaan, ook nie na hulle land toe nie. En toe kom God, die gebruiker mens, om twee dinge te doen. Om te verkondig dat God lewe, dat daar lewe in God is. En om God te bid, om sy gees uit te stort. En hierdie dinge het ook twee gevolge. God se volk begin inderdaad weer te lewe. Almal het besef dat hy God is, dat hy beheer is, dat God lewe gee. Ja, God gee lewe deur sy woord en sy gees. Daar waar die woord verkondig word, waar die gees van God op mense uitgestort word en hulle harte leef, daar kom lewe. So eenvoudig werk God dan met mense. En dan kom ons by Pinksterdag, waarvan ons ook vanmôre gelees het. Wat het daar gebeur? En die antwoord is ook dood eenvoudig. God het gekom soos hy beloof het en sy gees uitgestort. En onder leiding van hierdie gees verkondig Petrus dat Jesus gesterf het, dat hy opgestaan het, dat hy opgevaar het na die hemel, dat hy lewe.
En dat hulle wat glo ook sal lewe. En weet jy wat gebeur? Meer as 3000 mense kom tot bekering. Mense wat Jesus vervolg het, hom geminag het, hom bespot het, kom tot bekering. Mense wat van hom geweet het, maar nie in beweging wou kom nie, gaan oor tot geloofsaksie. Weet jy wat op Pinkster gebeur het, is dat dooie bene weer begin lewe het. Dit omdat die woord van God verkondig is. En omdat God deur sy gees hierdie woord, hierdie waarheid op vrugbare grond laat val het. En so eenvoudig is dit. So eenvoudig dat ons nie meer dink dat God nuwe lewe kan gee nie. Dit weet ons opperwerk ons anders. Dinge moet vir ons redelik en logies wees. Ons wil dinge kan sien en dit kan verklaar. En ons wil welvaart beleef en hemelse hoop sien. Ja, ons wil ons eie geloofslewe en ons geestelike lewe sien hoe dinge gebeur. Alleen die God werk in sy gees nie altyd so nie. Want God is gans anders as ons. Daarmee leer ons ook dat God se gees is soos die wind. Dit waai waar dit wil. En ons kan nie altyd die werking daarvan sien nie. Sekere het gedink, Heer wat Here, dit is verby. Hierdie ou droë bene kan nie meer lewe nie. Dis dood. En toe sien hy hoe sy woorde in opdrag van God en onder die leiding van die gees lewe gee. Dit wat hy gesê het lewe gebring. Ons sê kan ons dink wat die implikasies daarvan is. Besef jy dat waar jy hier vanmôre sit, jy iemand is wie se woorde lewe kan gee. Wanneer die Gees van God in jou lewe dan lewe die God, die woord van God in jou. Is daar woorde van bemoediging en hoop in jou? Staan jy dan se pad waar iemand se geliefde gesterf is en sê, weet jy, daar is hoop, daar is lewe. Die Gees van God in jou leef. Dan kyk jy verby dit wat jy nou beleef. En jy sien daar die toekoms, waar die hoop saam met die Here. Maar die Gees van God in jou lewe, dan kry jy die krag om deur jou woorde en dade God te verteenwoordig. Mense sê dit luister mooi. Met die Gees van God in jou lewe, dan word droë bene lewendig. Dan gebeur dit soos in Jerusalem, waar 120 mense onder deur drukkende omstandighede leef en daar 3000 mense tot bekering kom in een dag. Maar broers en susters, besef jy dat jy ook die woorde van dood in jou kan saamdra? Ja, wanneer jy oor so logies na die wêreld kyk, oor so logies nou met na die geestelike lewe in die wêreld. O, hy sukkel logiese gevolgtrekkings maak. Ja, wanneer jy sê alles is dood, daar's nie hoop nie. Wanneer jy fisies uitgaan en 'n doodsvonnis oor jou broer en jou suster gaan uitspreek of ook oor jou geloofsgemeenskap. Ek en jy het opdrag om te gaan verkondig wat vir die wêreld soms so onmoontlik lyk. Jy moet die hoop wat daar in Christus Jesus is, gaan verkondig. Al dink jy baie, en al sê jou logika vir jou anders, al sê die omstandighede vir jou anders,